Buscó su poder en el que viene mi oficial, se invitó a jugar de bola. Fue que yo te. Me acuerdo de la boda. Fue que. Volvemos a jugar. Fue que cante mi mamá que quiere que se pase. Fue que tenga la consumición de miernos lieves. Porque fue ander. Pero que fue muy bueno. Fue que la transformación board fue un spook. Ons hele lewens bestaan raak hierdie ding rondom spoed. Ons is gejaag oor spoed. Ek het die volgende paar goedjies saamgebring rondom spoed. Sommige McDonald's, ek het nog nie eet nie meer McDonald's nie. Ek het my redes, maar ek weet nie of dit in Suid-Afrika is nie. Maar volgens sommige McDonald's beloof hulle 'n middagete binne 90 sekondes en as hulle dit vir jou kan gee nie, kan jy die kos verdien. Die gemiddelde doktersafspraak is nou 8 minute lank. Daar's hulle sê politieke mense vat 'n skaal 8.2 sekondes om 'n vraag te antwoord, ongeag die kompleksiteit van die onderwerp. 'N gewilde all-you-can-eat buffet in Tokio laat jou betaal per minuut. So met ander woorde, hoe vinniger jy eet, hoe goedkoper is jou kos. Nou wei hierdie die hoof van hy touch se daarvoor rekenaars, en dis nou die laptops. Moet die geer sy werk is met hierdie woorde. Speed is God and time is the devil. Speed is God and time is the devil. Die ontwikkelaars van hoë geboue het 'n opwaartse limiet ontdek aan die getal verdiepings. Die hoeveelheid tyd wat mense bereid is om te wag vir huising is 15 sekondes. Langer as 40 sekondes is 'n verlore hulle kom. Dit het al geskok enige hoë ons. En ek weet jy of ek dit van julle al genoem dat in Amerika kry jy deesdae 'n drive-through begrafnisdiens. As iemand doodgaan, dan drive jy nie deur om baie te sien. Grootste ding van begrafnis en spoed, koer 'n gevoel van ongeduld. En in die Bybel het dit 'n rampspoedige gevolg gehad wat nog steeds vandag by mense voorkom. En jy kan saam met my lees na Eksodus 32 vers 1. Moses het opgegaan na die berg toe om God te ontmoet en daar vir hom te wag dat God met hom praat en instruksies gee en so voort en so voort. Maar terwyl hy daar was, kom die volk en sê die volgende, dit is Eksodus 32 vers 1. Toe die volk sien dat Moses vertoef om van die berg af te kom, het die volk rondom Aaron versamel en vir hom gesê, kom, maak vir ons gode wat voor ons uittrek, want hierdie Moses, die man wat ons uit Egipte land optrek het, ons weet nie wat van hom geword het nie. Let wel, toe hy vir hulle in die Egipte land uitgelei het, deur die Rooi See, het hulle hom geherken as 'n man van God, maar op hierdie oomblik
nou het hulle ongeduldig geword het, sê hulle, hierdie man, Moses. Omdat hy vertoef, kom ons maak vir ons goeie. Maar ongeduld het een van die goue kalwe in ons leeftyd gewond. Ons het net gesing, die goue kalwe, vat dit weg van my. So dat ek nader aan ek kan kom. Baie keer maak die goue kalf van ongeduld dat ons afgode in ons lewens kry. Want ons kan nie wag vir God om in ons lewens in te kom en iets te doen nie, want hy vat te lank. Want wanneer ons een antwoord soek, soek ons het nou. Wanneer ons een oplossing soek, soek ons het nou. Maar wacht, omdat God my laat wacht, laat ek hom ook wacht. So jylle, ek sit jou nou maar vandag in die een kant. En miskien zondag, as ek nie te koud is nie, as ek nie iets beter het om te doen nie, sal jy vir my daar kan kry by kerk, as jy vir my wacht. Dit sal ons vandag in hierdie wêreld, want jy sien, dit wat belangriker dan is, as God in jou lewe is afgod. Dit kan God se woord wees. Dit kan 'n persoon wees. Dit kan 'n sport wees. Dit kan besittings wees. Dit kan mense wees. Alles wat 'n plek gesit word van God is in afgod. En die Bybel sê, God haat gode voor sy oor. En dan wonder ons, hoekom gaan dit so sleg met ons? Dan wonder ons, hoekom gebeur dan die dinge in ons lewe sien? Dan wonder ons, hoekom is die seën van God nie in ons lewe sien? Dan wonder ons, hoekom bid ons teen 'n plafond vas? Dan wonder ons, hoekom gebeur dan die dinge in my lewe dat ek meer van God in my lewe kry nie? Ga kyk, dalk het jy af ongeduld in jou lewe, dalk afgode in jou lewe gebring. Stanley Hauerwas sê die volgende: speed and the fact that we need to be in a hurry draws on our fear of death. I have to get a lot done, cause I'm not going to last forever. Patience depends on the recognition that we have all the time in the world to do what is most precious, and that is to worship God. You see, geduld is die besef dat niks belangriker is as om God te aanbid. Ons hak so ongeduldig met die tydelike dinge wat ons mee in kontak het, dat ons die realiteit van die ewigheid verloor. Die ewigheid is meer 'n realiteit as die tydelike. Maar ons is so ingeburger in die tydelike. Ons is ongeduldig omdat ons nie kan kry nie. Ons is ongeduldig omdat ons nie verbeter nie. Ons is ongeduldig omdat ons nie gehoor word nie. Ons is ongeduldig omdat God so lankdadig is. En ons mis die realiteit van die ewigheid, want in die ewigheid is daar waar ek moet leer om stil te raak, is daar waar ek moet leer om in koneksie te kom, of vat het hoe lang in my lewe. Jy
sê, ons moet leer, om vanuit die gejaagdheid van ongeduld, en ek het dit beleef vrydag, toe ek na saam met Veronica ry, vir daardie op die keie, toe sê hy dat daar sy Maika so moet ontslaan, so nou wacht ons voor. En toe hier was die besoekte, die vier uur toe ons nou daar uit, so het hy lang gekregen, nou met ons gesels en so, en ons is toe daar uit. Maar ses hier, na ses, toe kom ons eers by die huis, en dit van Wynberg af. En ek besef toe, en ek dink toe by myself, oog geduld. Want in die twee uur is hy, is hy baie ver, Wynberg. In die twee uur sy lijf, het ek een paar ongelukke gesien. Een paar so nabij ongelukke, een paar oud wat net amper omgerei is. Omdat mense nie geduldig is. Daai 1-2 sekondes kan jou leven kort. En as die ongeduld die gejaagdheid wat vir jou jaag na iets toe wat tydelik is, jou maak dat jou leven verloor en jy is nie reg met God nie, waar gaan jy jou ewigheid, waar jy nie ongeduldig kan gaan spandeer. Sê toe gesê. Een ou skryf van een mentor van, met die naam van Jelita Sieke, wat ek het om al aangehaal, en hy is nou dood, dis Dallas Willa. En die ouke, het Dallas Willa sy lewe bietjie opgesom en een boek oor het geskryf, want hy was een mentor vol. En aan die einde van sy lewe, het Dallas Willard vir hierdie ou gesê, dat hy een ding spyt is oor sy lewe, en dit is dat hy sy tyd gemors het. En die ou beskryf en sê, maar hy kan nie te verstaan nie, want Dallas Willard, wat hy beskryf is een van die teoloog wat hy invloed in sy lewe gehad, en het soveel mylpale bereik. Hoekom sal hy dan so iets sê, dat hy sy tyd gemors het? En met die, wat in die tyd sê hy, dat hy soveel tyd gespandeer het met God te goed, dat as jy met die tong in die kies, moet jy kan verstaan, dat daar as nie eens geweet het wat die TV is, dit is soveel min tyd jy selfs met die TV gespandeer. Maar toch sê hy, spyt oor die tyd wat hy gemors het. Besef hy, dat hy paard van die gejaagdheid is iets anders dan as die geslaagdheid. En hy sê volg die volgende woorde, dis nou Dallas Willard dat hy het. Hy is the great enemy of spiritual life. You must ruthlessly eliminate hurry from your life. En in ons gejaagde lewe, siek wereld, moet ons op een plek kom waar ons het ons siele gezond kan word, en genees kom die tyd. Nie gedegen jaar. En ons sit so vandag met mense wat gejaagd is met siek siele, lichame en menswees. Want mense kan nie meer op een plek kom. Want ek het een dag gelees, en ek het al my gaan dink, as jou leven volmaak is, as jy gelukkig is met jou leven, en ek vraag jou die vraag, hoekom moet jy een vakantie daarvan neem?
Daar is hulle daar, die volgende met hom gebeur. Sy baas het gesterf op 2-jarige ouderdom. En hulle sê, omdat sy ma gesterf het op 2-jarige ouderdom, wou hy by die begrafnis in die kist inklim, om sy ma te gaan lê. Dink ek dan aan hierdie prentjie, van 'n pa wat nou sy kind moet wegneem, van sy ma. Maar die laaste woorde wat sy ma vir sy pa gesê het, is die volgende. Keep eternity before the children. Die Bybel sê vir ons in 2 Korinte 3 vers 11. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeuw in hulle hart gelê, sonder dat die mens die werk van God doen, van begin tot eind. En ek wil afsluit met hierdie woorde. As jy los vir jou siel wil leef, as jy wil werklik wil leef, as jy werklik God wil ontmoet, maak ontslag van die hali in jou lewe wat opgetild skoon en kom uit waar God hy ewigheid in jou gees intree, so jy daar kan beleef en ervaar. Dat jy nou al, en dit is waarvan die Bybel praat, om in die rus van God in te gaan, is om uit hierdie tydzone van ons uit te gaan, uit te kom, en in God se rus in te gaan, so dat jy God kan beleef en ervaar. Maak ontslaaf van al die afgode in jou lewe, maar daar is een ding wat volgens tyd plaasvind, en dit is dat Jesus Christus kom. En as jy daar omkant gevang word, omdat jy nie in die rus van God is nie, en omdat jy vastgevang is in die gejaagdheid van hierdie wêreld, gaan jou hele lewe, wat ook al jy gedoen het in die gejaagdheid, net saak maak met dit wat in die ewigheid is. So ek mooi jou vir hom. Kom uit daai gode, in die rus, in die ewige toestand.